nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Maak jou reg vir nog 'n kookwater aflewering van nisBOERE. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Kona Liebenberg. Welkom in nisBOERE. In hierdie episode van nisBOERE, ons besoek Abba Gold, 'n perlemoenplaas in die pragtige Hermanus omgewing. Dan terug op droë grond, gesels ons met Michelle Son van 10 Million Makers oor hulle mentorskapprogram. Daarna vertel voormalige groentesmous Wayne Mansfield ons van sy fruitfield farming, wat nou sitrus aan die plaaslike en uitvoermark lewer. Plus, ons gesels met die landboufinansieringskenner Alec Azar oor die finansiering van jou eie nisboerdery. So gesê, so gemaak, kom ons kop af. Ons begin vandag se program met iets ongewoond, Perlemoene. Ja, en daarvoor gaan ons Hermanus toe. Maar Corneille, as ek dit reg het jy mos 'n plekjie in daardie geweste. Ek ken iemand wat 'n plekkie daar het, ja, maar die kreef trek met die afval jaarliks toe. Wel, ek hoop jy hou van Perlemoene, want Abba Gold kultiveer hierdie gesogte seekos met groot sukses. Wel, kom ons gaan kyk. Abba Gold het in die 1980s het Dr. Pierre Hugo, wat 'n veearts op die dorp was, het 'n divisie gehad om te kyk of hy perlemoen op land kan voortplant. Hy het begin eksperimenteer in sy agterjaar en uiteindelik het dit reg gekry om perlemoen te kan voortplant. Dit het hom geïnspireer om 'n maatskappy te begin, Abba Gold, en perlemoen kommersieel te kan boer, want hy het gesien daar is nie meer perlemoen wat uit die see uitkom nie. Die onwettige uithaal van perlemoen in die see het al hoe meer geraak, die druk op die natuurlike hulpbronne was te veel geweest, en met die idee van volhoubaarheid het hy hierdie plaas begin, en vandag produseer Abba Gold oor die 600 ton perlemoen elke jaar, en die werk oor die 450 mense. In die natuur sal hulle een keer 'n jaar natuurlik wat ons noem spawn of kuit skiet. Ons op die plaas doen dit elke 2 weke, waar ons hulle kunsmatig stimuleer om eiers en sperm in die waterkolom vry te stel. Die eiers word dan bevrug en 'n klein larwetjie broei uit. Na 'n paar dae gaan hierdie larwetjie deur metamorfose en hy word 'n klein perlemoentjie. Ons hou dan daai klein perlemoentjie op plate, voer hulle mikroalge vir ongeveer 6 tot 9 maande. Daarna sal hulle verwyder word en na die plaas toe gaan waar hulle dan meer groter alge soos ulva of seebamboes, soos jy agter in die see kan sien, gevoer word, en dan vat dit nog 'n 4 jaar tot 5 jaar om hulle groot te kry en markgereed te kry. So dis 'n redelike lang proses, 'n moeilike proses. Van ons grootste probleme wat ons mee sit of challenges wat ons moet oorkom, is die feit dat ons moet water pomp. Ons moet baie water pomp, 600 ton perlemoen, wat tussen 10 en 15 miljoen liter water of tussen 10 en 15.000 kubieke meter water per uur elke dag, 24 ure 'n dag. Om dit te doen het ons baie energie nodig, kragonderbrekings, daardie tipe ding is 'n groot probleem vir ons. Ons moet daarvoor gebruik ons vreeslik baie diesel, en om dit te oorkom, om 'n meer gebalanseerde energieprofiel te hê, sit ons ook sonkragpanele in, en om seker te maak ons kan ons perlemoen elke dag 24 uur van die dag water en lig gee. Soos met baie boerdery is ons maar 3 goed wat jy nodig het. Die standaardgoed is wat kos, water en arbeid is. Maar saam met dit is van ons geheime is harde werk, innovasie. Dis nie maklik nie. So my raad aan opkomende boere en nuwe boere is, as jy 'n interessante idee het, daar's 'n mark daarvoor, moenie ophou probeer nie. Dit het vreeslik lank gevat vir ons om te kom waar ons is vandag, 25 jaar by Abba Gold hier te kry. Ons kyk het gekyk na om 'n plaas te bou in Oman. Dit het ons 10 jaar gevat om dit reg te kry. Ons is trots om te sê die plaas is nou aan die gang, maar daar's wetgewing wat moeilik is om te oorkom. Daarso is sertifikate, sertifiserings wat nodig is, permitte. So dis nie maklik nie, maar aanhou is die enigste manier om dit te doen. Abba Gold se plan met die toekoms is om 'n integrale deel te bly van die gemeenskap in Hermanus, werksverskaffer te wees hierso, 'n alternatief te wees vir onwettige uithaal van perlemoen uit die see uit. Ons wil ook ons visie gebruik om akwakultuur verder te ontwikkel. Ons kyk na ander spesies in ander wêrelddele om seker te maak daar is 'n volhoubare manier om produkte uit die see
aanhoudend te kan voorsien vir mense. Maar van ons groot goeders is om deel te wees van die gemeenskap in die Oeverstrand en om 'n positiewe rol te speel hier in Hermanus waar ons begin het. Derma 'n prentjie mooi area daai, Corneille. Dit is pragtig, ja, ons is regtig 'n mooi land. Corneille, wat vir my interessant is die kundigheid wat daai mense met ons gedeel het. Weet, dit is daarom net ongehoord om soveel kundigheid te kry en die passie wat hulle het vir daardie bedryf. Presies, ek dink as dit maklik was, hoe meer mense dit gedoen het, maar soos ons geluister het in die insetsel, is geweldig duur. Energie speel 'n groot invloed op wat jy kan doen, wat jy gesê het van die sonpanele wat erin sit, hoeveel krag hulle nodig het, hoeveel diesel hulle verbrand, maar laat seker goed brood nodig is vir ons land is ook so, want Perlemoene, ek het groot geword met dit toe ek klein was. My pa het getyk en nou is dit daar waar ek al die jare getyk het, is amper niks meer oor. So ek is bly daar is sulke inisiatiewe dat ons weer die ou tipe goed wat skaars is kan hervestig. Corneille, maar as ek dit reg het, né, kan mens nie meer deesdae dit uit die see uithaal nie. So hierdie manier hoe hulle dit nou gedoen het, né, is eintlik 'n meer volhoubare manier om dit te verbou wat hulle dit nou op die land doen. Ja, presies. Dit is ongelukkig regtig so. As jy net kyk vir 'n Perlemoene deesdae, wil jy hom net op toesluit. Sê nee, jy mag nie hom raak nie. Jy weet hoeveel hulle doen dit wel ongelukkig onwettig, maar daarom is hierdie tipe inisiatiewe vir my so belangrik. So en ons sit met so groot kuslyn, so ek moedig sulke tipe geleenthede aan. Jy het gehoor, dis vir my altyd so mooi. Hy het dit in sy agtertuin oorspronklik begin. En dit is vir my opvallend hoeveel stories ons dek dat dit altyd klein begin, maar die Engelse woord gebruik upside is so groot waant jy dit kan vat en hulle dit al gedoen. Ja, ek dink ook een van die redes is die wisselkoers is eintlik nie tot ons gunste nie, weet, en dis hoekom dit meer uitgevoer word. Presies. Dit is 'n baie gesogte lekkerny in die ooste en dis miskien goed vir 'n Suid-Afrikaner met die daar die wisselkoers ons weer. Laat jy hom kan uitvoer is goed vir ons ekonomie, maar weer eens ek sê, mense wil nie sweets laat uitsterf nie. Ek wil nog vir my kinders eendag wys wat is 'n Perlemoene. So is jammer aan die een kant is onnatuurlik, maar as ek hulle reg verstaan, geleidelik gaan hulle ook hoor die Perlemoene hervestig en die seën, dis baie goed om te hoor. Corneille, ek dink op hierdie punt is dit belangrik net om aan die kykers te noem dat hierdie insetsels sowel as alle ander insetsels nou ook op die rap beskikbaar is. Is heeltemal reg, Philip. Ja, so as jy meer van hierdie insetsels wil kyk of met ander wil deel, is dit hoe jy moet maak. nisBOERE is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van nisBOERE gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens. SMS plaas na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl. Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in, dis super eenvoudig, en stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes, plus insiggewende artikels en wenke. En dis so maklik soos dit. SMS plaas na 32210 en jy kry al ons episodes plus nuttige artikels oor die nisBOERE wat op ons program gaan verskyn. Nou ja, ons gaan gou-gou winkels toe. Sien julle net hierna. Net hierna, die voormalige straatgroentesmous Wayne Mansfield is nou die trotse eienaar van Fruitfield Farming, wat sitrus aan die plaaslike en uitvoermark lewer. nisBOERE het gaan inloer. nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Welkom terug. Nou het ons 'n hoendervleis storie wat mens werklik aan die hart gryp. Philip, jy weet, ons sê mos altyd ons het meer entrepreneurs nodig, mense wat werk skep. Ja, ons land het dus so werklik nodig, Corneille. Iemand wat met groot sukses reg gekry het, is die voormalige straat- en groentesmous Wayne Mansfield. Vandag lewer hy sitrus aan die plaaslike sowel as die uitvoermark. Hier is Wayne Mansfield se inspirerende verhaal. Gedurende skool het ek my pa en my ma gehelp. Hulle was vrugtesmouse en toe het ek vir hulle vakansietye gaan help want vir my vir sakgeld. En sonder dat ek weet, het ek begin in die bedryf inkom as 'n jong seentjie. En na skool het ek myself beloof ek gaan nooit weer vir iemand anders werk nie. Ek gaan die vrugte besigheidjie wat ek het, gaan ek 'n sukses van maak. En om ek by verskillende plase omgegaan het om vrugte te koop, het ek die geleentheid gekry by Fairview plaas om te kan begin boer. En van eers het ek eers vir hulle gesê, maar ek kan nie boer, ek weet niks van boer en toe het ek dit van die hand gewys. En om ek by verskillende plase omgegaan het, kon ek sien dat maar baie boere in die verlede het hulle suurlemoenbome uitgetrek, maar nou plant hulle weer. Toe weet ek, maar daar's iets in die suurlemoenbedryf wat gaan vlam vat binnekort.
Dis waar VW vir my weer gevra het of ek hier belangstel om die Suurlemoene te boer. En toe sê ek vir hulle ja, ek gaan my huiswerk doen daaroor en dan gaan ek kyk of ek dit kan maak werk en toe begin ek sonder enige ondervinding 7 jaar terug om Suurlemoene te boer. My Suurlemoene word 90% uitgevoer. Ek gebruik 'n agent om my vrugte uit te voer en dan 10% daarvan word maar aan die lokaal markte verkoop. My vennote is departement van landbou Weskaap. Hulle kom gereeld om by die plaas om my te help en advies te kom gee. En dan maak ek ook gebruik van Laaveld, die konsultant Divan van Sail kom gereeld om elke week en dan loop ons deur en kyk of vir peste en goggas. Hulle help met die kunsmisprogramme en ook die spuitprogramme vir die seisoen. Ek boer tans met 12 hektar Suurlemoene. Ek is in die proses om 'n groter plaas te huur. Hy is so 120 hektar groot en ons sal daar begin in die nabye toekoms. My advies bly maar altyd dieselfde. Ek dink vir enige opkomende boer om langtermyn te wil boer en te kan boer, dink ek jy moet kyk waar tekorte in die mark is. So ek dink om jou mark te ken en nie net enige produkte te plant wat vir die liefde van boer, maar ook om te weet waartoe jou produk op die ou end opeindig en vir 'n goeie prys, dink ek dit is baie belangrik. Wat 'n inspirerende storie. Dit vul mens met hoop, nie waar nie, Philip? Wat het vir jou uitgestaan in hierdie insetsel? Wat vir my mooi was in hierdie insetsel is dat hierdie man daai boerdery so opgewerk het, dat hy nou al die uitvoere doen en hy besef dat hy die kundigheid nodig het om te ondersteun. Wat mens nie altyd sien is dat dit 'n baie kapitaal-intensiewe besigheid is. Om daai boerdery aan die gang te sit, al die kapitaal wat daar ingesit word, al die insetkoste wat moet befonds word, dit is redelik duursaam. Presies, ja, so van befondsing gepraat, het ons die regte man vandag om advies te gee. Alec Azar, baie welkom. Baie dankie julle. Alec, jy het al reeds diep spore in die bedryf getrap en jy verstaan die neteligheid rondom befondsing, die oprigtingskoste en die insetkoste. Maar vertel ons 'n bietjie meer oor jou agtergrond. Baie dankie Philip. Ja, 30 jaar in die bedryf, hoofsaaklik aan finansieringskant, maar ook betrokke in primêre landbou. Ek het gou agtergekom dat die tradisionele manier van boere finansier gaan nie in die toekoms werk nie, gegee al die intelligensiemodelle wat ons tot ons beskikking het en die feit dat primêre insetverskaffers en finansierder baie sekuriteitsgedrewe is. En vandaar het ons die maatskappy AfriConnect begin 5 jaar terug, wat ons baie swaar steun op GIS-tegnologie, wat ons kry van EnviroGIS, 'n maatskappy wat al 22 jaar in die bedryf is. So ons het 'n platform geskep wat geïntegreerd is van die GIS-tegnologie na die finansiering toe. Ons het versekeraars aan boord gebring en ons doen ook monitering via satelliet. So op een platform kan die boer of die landboumaatskappy volledige toegang tot die hele boerdery prentjie kry en 'n 360 grade kyk op die boerdery. Alec, van Laafel Agriculture se kant het ons al met van jou modelle te doen gehad en net terloops dit werk baie goed. Maar uit 'n nisboer oogpunt vandag, hoe maklik of moeilik is dit vir 'n nisboer om finansiering te kry en watse tipe vereistes sal julle stel? Nisboere sien ek as boere wat daai een treetjie bo jou gewone boer is en hulle vermoë om strategies te dink, hulle vermoë om markte te ontleed. Maar hulle probleem bly nog steeds by finansierers wat na sekuriteitsgedrewe voorskotte kyk. So die mark gaan moet ontwikkel weg van 'n sekuriteitsgedrewe voorskot, baie meer na die omgewing wat ons verwys na as waagkapitaal. Ja. En ek weet die mense se hare staan oorent as ons oor waagkapitaal praat, maar die voordeel van waagkapitaal is jy kry altyd nog 'n ekstra paar oë oor jou besigheid en gewoonlik ouens wat met ander expertise na jou besigheid toe kom. Maar sal dit dan belangrik wees vir 'n ou wat met 'n plan na jou toe kom? Hy moet ten minste weet, jy se graag seker wil weet, wat is sy afnemer, waartoe gaan hy met die produk gaan, dat hy ten minste iemand het wat belangstel aan sy produk sodat jy somme, kan ek sê, terug kan maak.
Ja, absoluut. Dankie Philip. Die besigheidsplan is die begin en die eind van alles. En gewoonlik persone wat in hierdie omgewing speel, het baie goeie gedetailleerde besigheidsplanne wat hulle optrek. Maar ja, die begin en eind alles is by die besigheidsplan. Ja, ek het ook net terwyl jy praat van waagkapitaal. Dit is die eerste reaksie is dit negatief, maar dit is hoe baie hengse suksesvolle besighede so begin en dit gaan nie, jy soek eintlik nie dooie kapitaal, jy soek nie ou se geld en hy soek 'n opbrengs nie. Baie keer hierdie persone wat geld insit is want dit is sy geld, hy's ook betrokke dan, hy sit met 'n netwerk, hy sit met kontakte. Gewoonlik die ou met die geld is 'n ou wat 'n baie suksesvolle besigheid opgebou het waarop jy dan kan netwerk. So ek sal dit definitief sterk ondersteun. As jy banke weet ek is nog bietjie allergies vir wat hulle sien as 'n staat-besigheid en dan moet ons bietjie weier en uit die boks dink en ek weet jy's goed met uit die boks uit planne maak. Ja, dis die groot uitdaging vir ons kommersiële banke en kommersiële kredietverskaffers is om te sê is hulle bereid om aandele te vat in jou besigheid en waagkapitaal in te sit en te sê maar hulle sal die pad saam met jou stap en eers aan die einde van die tyd het jy 'n strategie hoe jy uitmekaar uitbeweeg. Maar ja, dit is die groot uitdaging vorentoe. Nee, Alex, baie dankie dat jy by ons kom inhoor het. Ek dink hierdie onderwerp is een wat ons dalk nog 'n paar keer moet aanspreek. Baie dankie vir die geleentheid. Dit is selfs vir my Katie, ons kan baie planne maak, maar sonder kapitaal gaan dit nie uitgevoer word. So ek dink ons moet dit verder ondersoek. Moenie weggaan nie, ons gaan gou winkels toe. Net hierna, Michelle Son van 10 Million Makers vertel ons meer van hulle mentorskapprogram. nisBOERE word met trots geborg deur Naveld Agrochem. nisBOERE word met trots geborg deur Naveld Agrochem. Welkom terug. Philip, ons gaan nou fokus op iets wat ons baie na in die hart lê, die bemagtiging van die mense wat dit nodigste het. Net so Corneille, mense hoor baie keer mense sê dat jy nie vir mense moet vis gee nie, maar eerder 'n visstok om hulle te leer om vir hulle self te sorg. Maar makliker gesê as gedoen. Ja, ek dink die groter probleem is dan doen jy nie eintlik een van die twee nie. Ja, presies, iemand moet hierdie dinge doen. So iemand is Michelle Son van 10 Million Makers, 'n nuwe winsgewende maatskappy wat gemeenskappe help om elke stukkie beskikbare grond optimaal te benut. En dan boonop met ordentlike mentorskap. nisBOERE het gaan inloer. So our garden project started around last year after the July unrest. 10 Million Makers came on board and they assisted us starting the project within the complex. The garden is aimed at families that is unemployed and cannot afford to put food on the table. Michelle and the team has managed to introduce us to more other farmers around the township, in town, everywhere. We've seen a lot of things from them. We've done a great project in one of the schools called Lijwelo Putswa. They have organized things like fertilizers, tools, and events for us. So working with them it's something else, something from out of this world. We have a dumping site because this whole place was actually a dumping site. Me and the guys, we started cleaning, and then from there, I spoke to Michelle. I told her about we're busy cleaning, but the weeds keep on coming back, so we need to do something about it. And then she was like, okay, that's where I started meeting up with 10mm. That's where I actually joined 10mm, and then everything started. We got seedlings from Step Up SA, we got tools from Leroy Merlin, and then yeah. For me, it's for the community to eat, because when every night if you can afford to cook a veggie, that would be great. And then next year, April, I want to start a soup kitchen. But my thing is, if you benefit from the soup kitchen, please put 2 hours a week into the garden. We all need each other, and you never know if your neighbor is in need of something. So it's just human. It's just human to have empathy towards somebody else, and it's good to give back. We want to go from communal gardens to bigger farms. My vision for the future for this garden is for me to have sustainable jobs for people, a good number of people who are working here. We can turn it into a hub so that we can teach the community members how to plant as well. They can have their own gardens at home. Unemployment is something else. People are really starving out there. So if we can be able to do that, I think we would have done a big job. Michelle, wat 'n lieflike inisiatief en so broodnodig. Baie dankie.
So Michelle, yeah, that's a lovely story. But please tell us more about your program. 10 Million Makers, we believe that charity perpetuates poverty and it strips people of dignity. So instead of doing handouts, we really try and share knowledge and networks with people who are already in motion and they just need a boost of confidence to get them going. So in that, we work predominantly in the intersection between functional art and organic agriculture and see the magic that happens when those two worlds meet. Michelle, how many communities and people do you reach? It's almost impossible to tell. We think it's about 60, but we don't know because each time we go in, it spreads. And I can just imagine all this costs a lot of money. Who's funding you currently? No one. Okay. I'm glad you're here today. We really wanted to make sure we knew what we were doing before we went out to look for donors. So we have a very solid and rigorous board. We have all the right governance processes in place. And we're now confident that the way we're working, which really was very experimental, is proving to be successful. So we truly believe we have no failed projects. Yes. What we have is projects that haven't started yet. I see. Yeah. Because we just don't have capacity to get everywhere. So of those projects, 60, we're really operating around the country, from KZN to Gauteng, Northern Province, Perlemoene. But with more funding, we could do so much more. So what would your goals and your future plans be? Our future goals are really to accelerate what we're doing just by continuing to find and invest our time in the amazing creative people that we're discovering every day in townships, informal settlements, and the inner city. But yeah, so many viewers watching and definitely be inspired by what they heard today. What advice would you have to anyone else trying to do something similar? Start small. Start small. Don't ask for money. Just get going. If you sit and you ask waiting for money, it'll never happen. Get going and really believe in yourself. Contact us. We're happy to help. Many thanks for joining us today, Michelle. Oh, it's been such a pleasure to be here. Thank you so much for having me. Ja, vir my kan ook baie dankie. Dit was ongelooflik. Ja, en op daai baie positiewe noot se tyd om ook te groet. Ek hoop dit baie van julle geïnspireer. Ons is regtig besig om die land te verander met stories soos hierdie. So tot volgende week. Alles van die beste. Dankie dat julle saam met ons gekuier het. Jou toekoms lyk goed. Goud soos 'n oormaat. Hier sal jy boer. Dit is jou land. Dit is die klank wat jou hart dood maak. Hou net aan glo. nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.